My Boetan Sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend en baie dankie dat ek hierdie nuwe week saam met julle kan begin met 'n gebed. Ek hoop julle is elkeen reg vir hierdie dag en hierdie week wat voorlê. Nou ja, soos ek sê, kom ons begin hierdie week op die regte noot en bid lekker saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Vader, dankie dat ek na U toe kan kom in die lieflike naam van Jesus vanoggend. Dankie Here dat U vir ons gespaar het om 'n nuwe dag te betree en 'n nuwe week wat voorlê, Here, alles wat vir ons voorlê, alles waarmee U ons seën, liewe Here, om te vat en met dit te dryf, loof en prys ons U. Here, ek bid vir my boetie en sissa, mag hulle gevul wees met krag en met wysheid vir hierdie dag en week, in alles wat voorlê. Vader, raak hulle hande aan, dat dit wat hulle hande gaan vind om te doen, laat dit voorspoedig wees, laat dit suksesvol wees. Ek bid, liewe Here, dat hulle gevul sal wees met goeie moed, met positiwiteit in Jesus naam. Here, ek bid waar daar 'n boetie en sissa is wat nie krag het vir hierdie dag en week nie, wat nie moed het vir hierdie dag en week nie, bid ek dat U hulle nou sal aanraak daar waar hulle is. Liewe Here, dat hulle opnuut verfris en versterk sal word vir hierdie dag en week. Asseblief, Here. Vader, vir elke boetie en sissa wat verjaar hierdie week, bid ek dat hulle dag spesiaal sal wees. Ek bid dat hulle opnuut sal besef, liewe Here, waaroor 'n verjaarsdag gaan. Ek bid vir die nuwe lewensjaar, liewe Here, dat U asseblief vir hulle sal voorsien van U goedheid en U guns in hulle lewe. Liewe Here, ek bid in Jesus naam dat hulle geseën sal word in oorvloed in Jesus naam. Vir elke huwelik wat hulle huweliksherdenking vier, sê ek vir U baie, baie dankie dat hierdie huwelike kan getuig van U wat die middelpunt is van hulle huwelik. Ek bid, liewe Here, dat hulle liefde sal bly groei en dat hulle van krag tot krag as 'n eenheid sal staan in hulle huwelik. Asseblief, Here, en mag U altyd, altyd die fondasie wees waarop hulle huwelik gebou is. Asseblief, Here. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa deur hierdie dag en hou vir hulle veilig waar hulle ook al gaan en wat hulle ook al moet gaan doen. In die lieflike naam van Jesus is dit my gebed aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie, Vader. Amen en amen. Julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Sterkte vir julle week. Ons bid vanaand weer saam. Kyk mooi na julleself. Wees geseënd. Totsiens julle.